Goeiemorgen. Het is zo lekker om zo baie van jullie volgende hier te zien. En ik hoop je voelt het aan je lijf. Het is warm volgend. Ik heb vanochtend 7 uur toe zweet ik. Toen ik stoelen uitpak bij die kinderkerk. En ik heb amper begin muin met die Here. Here, hoe kom? Toen zei mij Dirk. Maar jou boodskap gaan oor, om mense moet warm word. So as jy warm kry, dis dalk deel van Godse plan. So ek hoop jy gaan vanoggend lekker warm word, want dis deel van vanoggend se boodskap, en dit gaan jy ervaar vanoggend. Vir die persone wat inskakel, jy is dalk net nie livestream nie, ons livestream vanoggend vir een of ander rede, kon nie dadelijk nie, hy word opgeneem, so jy gaan het later sien. Maar ek hoop jy word ook warm by die huis, en ek hoop jy ervaar ook iets van Godse liefde. Vanoggend. Ons gaan die afkondigings in die begin doen, ons gaan het los vir jou laaste. Ek wil hê ons moet vanoggend kom fokus en kom staan by God wat ons lief het. Ons het gisteravond het ons belydenis van geloof gehad, en dit was my so wonderlike ervaring om 'n klomp jong mense te hê wat hier voorkom staan en sê, ek is lief vir die Here. Ek wil hê jy moet vanoggend net kom stil word. Ek wil hê jy moet vanoggend gaan vir jou oom kans gee dat jy vir die Here kom sê vanoggend hoe lief jy vir hom het. Kom ons word net vir 'n oomblik stil en ons kom spreek ons liefde uit teenoor God. Vader, U is die een wat liefde gee, wat oorloop van liefde. Dankie dat ons U liefde sien, beleef. Maar Vader, ons wil vandag, wil ons na U toe kom en vir U kom sê hoe lief ons vir U het. Ons wil kom bid dat U ons harte deur die Gees gaan kom nuut maak, sodat ons gaan brand vir liefde vir U. Vir U Vader, Seun en Heilige Gees. Ons wil weer warm word. Ons wil hê dat die winter in ons geestelike lewe sal eindig en dat somer sal word, dat ons sal brand van U liefde. En ons wil het vanoggend wil ons het vir U kom sê met ons woorde, met ons gebed wat ons nou net gebid het, elkeen van ons in ons harte. Maar ons wil het ook nou met ons lofliedere kom sê. Ons wil kom sê, U is God. Ons lewens behoort aan U. En ons liefde behoort aan U. Ontvang ons lof en ontvang ons liefde vanoggend. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Nooi jou uit. Staan op saam met my en kom ons spreek ons liefde uit ook met ons lofliedere vanoggend. Geen ander naam nie,
lewe saam verenig in sy naam verheerlik hom. Met ons hart en mond en hand, ons kracht en verstand, kom loop ons om. Hou ons dwevend deur die geest, dat ons die kinders weet, sy nieuwe waarde seer. Jesus Christus dier, as Jesus Christus dier. Halleluja, ek kan nie sonder u. Halleluja, ek sal nie stil bly nie. Ek staan vast met die gordel van die waarheid, my hart vir gerechtigheid. Ek sal weg tot die einde. Ek staan vast in die skoene van gereedheid, die skuld van my geloof in nie. Ek sal aanhou tot die einde. Strijd is nie tegen mense nie, maar in gedagtes wat my gevange neem. Jesus is die lig op my pad en die lamp vir my voete. In die donker wêreld wat is skuilend by in die kraag. Die zwaard van die Heilige Geest, die woord van God, want mijn strijd is niet tegen mensen niet, maar tegen gedachten wat mij gevangen neemt. Jezus is die lucht op mijn pad en de lamp voor mijn voeten. In die donker wereld vind ek skuilend by U. In die kraag is ek meer as oorwinnaar. U woord, die rots waarop ek staan. My strijd is nie wat my gevange neem. Jesus is die lig op my pad en die lamp vir my voete. In die donker wêreld vind ek skuilend by U. In die kraag is ek meer as oorwinnaar. U woord, die rots waarop ek staan, waarop ek staan, waarop ek staan.
Dit was nou lekker. Toen ons net zo 50 was, het het so flauw geklink. Maar nou moet allemaal van julle, dit is zo mooi geklink van die vooraf. Ek hoor hoe lekker ons loof en prijs. Ek wil vanochtend, wil ek begin om vir jou een vraag te vraag. En ek denk wat verschrikkelijk belangrijk is. Ek wil gauw vanochtend vir jou vraag, wat gee die meeste sin aan die lewe? Wat denk jij? Wat is die belangrijkste ding? Wat gee vir die lewe sin? Zodat ek en jy kan aanhou lewe. Wat gee sin aan die lewe? Misschien gaan jy die volgende vraag dalk vir jou verder help as ek die volgende vraag gee. Wat maak die grootste impak in mense se lewens? Dink ook 'n bietjie daar. Want ek hou net gou vas in jou antwoord. Ek wil nou graag vanoggend wil ek iets met jou kom deel. En ek wil dit as 'n voorbeeld gebruik. Ek wil vanoggend met dit wat ek kom sê met hierdie voorbeeld wat ek gebruik, wil ek geen waardeoordeel maak nie. Ek wil nie kom kant kies nie. Ek wil bloot net vir jou kom sê dit wat ek sien. En miskien jou reaksie gaan ook 'n bewys wees van precies dit wat ek nou kom sê. So onthou net, ek kom nie kant kies nie. Ek kom sê net iets vanoggend. Ek wil vir jou vanoggend vra, so almal hou die nuus dop. Hoekom is Senekal in die Vrystaat so 'n groot brandpunt? Hoor weer, hoekom is Senekal en dit wat daar gebeur hierdie week, hoekom is dit so 'n groot brandpunt? Ek dink ons het 'n fundamentele krisis in Suid-Afrika, en is nie net in Suid-Afrika nie, is in die hele wêreld. Dis nie 'n rasse kwestie nie, glad nie 'n rasse kwestie nie. En dis 'n probleem nie net in Senekal nie, in Suid-Afrika nie, dis in Amerika, dis in Rwanda, en ons kan begin die lande opnoem, wat hierdie selfde krisis, hierdie selfde brandpunt, hom uitspeel, dag na dag, oor en oor en oor. En as ek terugstaan en ek kyk daarna, dan sien ek, dis 'n kwestie van liefdeloosheid. As ek na hierdie ding kyk, sien ek dis liefdeloosheid in ons wêreld, in ons land, wat maak dat hierdie groot brandpunt op die televisie uitspeel, keer op keer. En hierdie liefdeloosheid is gemik daar om verhoudings te skeer, om mense uit mekaar uit te dryf. En ek sien dit oor en oor. Ons het 'n liefdelose wêreld geword, 'n liefdelose land. En daar in Senekal was daar twee kante, daar was twee groepe mense wat opgetrek het. En ek kan vandag vir jou sê, aan al twee van die kante was daar diepgelowige mense wat daar gestaan het. Hulle het gevoel hulle moet opstaan vir wat hulle voel is reg. Hulle het gevoel hulle met hulle kant kom stel. Diepgelowige mense is tussen hulle. Maar al twee van hulle glo, dit waarvoor ek staan is reg. Maar ek beleef 'n stuk liefdeloosheid as ek kyk wat daar gebeur. Dis is twee rugbyspanne. Twee rugbyspanne wat bid, Here, wees saam met ons. Ons wil hierdie wedstryd wen, help ons. Nou bid al twee hierdie spanne vir die Here. Nou wie se kant met die Here nou kies? En dan in daai groepie voor hulle op die veld gaan. Boys, kom ons voeter hulle op. Dit is hoe dit gebeur. Ons wil hê God moet ons kant kies, ons by ons staan. Maar die grootste probleem is ons, en nou praat ek weer terug, nou sê ek al, vergeet nou van die rugby. Ons staan op vir wat ons glo, maar as 'n stuk liefdeloosheid wat in ons brand. Maar ons wil hê God moet ons kant kies. Is God nie eintlik die een wat eintlik die liefdeloosheid moet aanspreek en nie kant kies vir wie is reg of wie is verkeerd nie? God se grootste droom is om te sê, ek wil liefde terugbring, en liefdeloosheid herstel, in plaas van om kant te kies, wie is beter en wie is reg, aan elke kant.
Maar het gebeur nie net in Senekal nie. Het gebeur in ons skole. Waar jong mense mekaar afbreek en afknou met woorde, met sosiale media, die spot met mekaar drijf, mekaar verkleineer. En het gebeur nie net in skole nie. Het gebeur in ons huise. Die plek wat eindelijk veronderstel is om die plek van liefde te wees, ouers en kinders, man en vrou, wat mekaar afbreek en aftakel met woorde. En die huis wat veronderstel is om die sanctuary te wees, die safe haven, die plek waar ek net kan rus in die liefde van my eie mense. Selfs daar gebeur dit, dagelijks in ons land, en ons het gehoor met lockdown, hoe groot word die probleem. Dat selfs daar liefdeloosheid baie keer is. Het gebeur nie net daar nie, het gebeur hier, in die einste gemeente, in elke kerk in Suid-Afrika. Daar mense is wat kwaad is vir mekaar. Wat sê, ek wil nie met die een praat nie. Wat sê, ek gaan liever hier sit, want die ander persoon sit daar. Selfs liefdeloosheid, wat partymal in die kerk sit. Ek dink het breek God se hart, as hy hierdie liefdeloosheid kom raak sien. Ons het laas week, het ons gepraat oor die vingerafdrukke van God. Ons het gaan soek, maar waar sien ons Godse werk in die wereld? Ons gaan kyk, maar waar kan ons duidelik sien, wow, hier is God bezig om te werk. En ons het na skeppingspsalm toe gegaan. Ons gaan kyk, en ek het in die Wildtuin gesien, hoe jy Godse hande werk kan raak sien. Och, dit die mooi wat hy gemaakt het. Maar in laas week het ons dadelijk herken, toe ons die psalm leef, is dat as God geskep het, hierdie mooi wat hy gemaakt het, waarmee hy geskep het, was met sy woord. En dat sy woord vingerafdrukke, nie net in die wereld maak nie, maar as hy sy woord spreek, los het vingerafdrukke in my lewe. Die oomblik wanneer ek God sy woord lees, en ek raak gehoorsaam, dat bly God sy vingerafdrukke in my lewe, en die wereld kan ons sien. Dis waar ons laas week oor gepraat het. En vanoggend gaan ons praat oor wat gebeur as ek Godse liefde ontvang. Behoort Godse liefde nie ook 'n vingerafdruk in my en jou lewe maak nie? Kan dit nie ook 'n sigbare teken in ons word nie, dat ons optrede kan verander, dat die wêreld kan besien, maar hier is iets anders in 'n kind van die Here se lewe? Dan moet iets van God in hom wees, want kyk hoe loop sy liefde oor. Dis waar ons vandag gaan na kyk vanoggend in die skrif. En daarom wil ek vanoggend begin, ek wil vir jou vra, nou 2020, hier in Suid-Afrika in Boksburg, waar sien jy die liefde van God? Dan gaan we net in die week, waar jy hier die week die liefde van God gesien? Dat enige man, wat ek gauw wil deel, waar het jy die liefde van God gesien hierdie week? Voor het onsigbaar net voorbij gegaan. Kom ek gaan net vir julle paar dinge deel, wat ek sommer net, wat ek raak gesien het, persoonlik. Toe ek maandag gaan begin stil word en begin dink oor waantoe is die Here besig om my te vat. Dis die eerste ding wat in my kop opgekom het toe ek daar gesit het. Ek het begin dink aan my kinderse lewe, ek het begin dink aan my eie lewe, en ek het dadelijk iets herken. Maar Godse vingerafdruk lê juist daaraan toe hy my en jou gemaakt het. Psalm 139, diep in ons moederskoot, het God ons aan mekaar geweef, en hy het ons perfect gemaakt, en ek het al hieroor gepreek, hy maak nie foute nie. God het ons uniek en perfect gemaakt. God het ons gemaakt met liefde. Ek en jy is een skepping van God. Ons is een uitdrukking dat jy gemaakt is. Is God het jou gemaakt en het jou perfect gemaakt. God gee waarde aan jou. Luister hier so gou-gou. Maak nie saak hoe jy voel nie. God gee vir jou waarde, want hy sê ek het jou gemaakt. Ek maak nie foute nie. Jy het nie die waarde wat mense aan jou toeken, of wat hulle van jou dink nie. Jou ware waarde is die waarde wat God oor jou dink, en wat hy oor jou voel, en hy sê, ek het jou gemaakt, jy is my skepping, jy is perfect,
Jy is myne. Jy moet volgende besef, een van die grootste uitdrukkings van Godse, vingerafdrukking van Godse liefde, is dat jy bestaan. Dat God jou gemaakt het. Het jou gemaakt na sy beeld. Jou perfect gemaakt. En die tweede ding, en ik denk dis wat jij aan gedink het, toe ek vir jou die vraag gevraagd, ons het allemaal eraan gedink. Juist die feit dat Jezus Christus in my en jou se plek kom sterf het. Romeine 5 vers 8. Toe ons nog sondaars was, het in jou plek gesterf. Omdat God vir jou waarde gegee het, en jou nie weeg volgens jou daad, en hy sê hy, ek kies om in my plek, in jou plek te gaan sterf, want jy is vir my belangrik. Ek tel nie wat jy teen my gedoen het nie, ek kies jou en ek wil my leven vir jou aflee, want ek wil jou red. Dis Jesus, dis hoe lief hy vir ons het. Maar kom wel een dag wat ek en jy moet rekenskap gee, van die liefde wat God vir my gegee het, as jy dit nie aanvaar het nie, moet ek en jy vir God kan verduidelik oor, hoekom het ek hom nie aanvaar nie, hoekom het ek sy liefde aangegryp nie? So een dag, maar tot en met die dag wat Jesus weer kom, tot die dag is God bezig om aanhoudend elke dag sy liefde vir my en vir jou te gee. Hy bring vergifnis vir ons op 'n dagelikse basis. Ek sien net God sy liefde raak. En toe lees ek Saterdag. Jy het dit gelees, Stefan Joubert se stukkie in die beeld. Ek gaan dit vir jou lees as jy dit nie gelees het nie. Maar dit sluit so mooi aan by dit wat ek voorberei het. Jy is om te sê, maar hoe kies God? Kijk, as ek en jy kies mens, as ons liefde gee, is ons nogal baie pikkie. Ons is selectief as het kom by ons liefde. Maar dat is nie God nie. God is nie pikkie nie, hy is nie selectief nie. Hy sê nie, oeh, ek like jou nie, want jy doe nie wat ek doe nie, jy lyk nie soos ek van hou nie. Luister, hoe doen God het? Hier Stefan se stikkie. Jesus het nie handspuit botteltjies uit die hemel saamgebring nie. In die tyd toe Jesus op aarde was, het die godsdienstige leiers alles en allemaal gekategoriseer. Daar was reinkos en onreinkos. Daar was heilige dae en gewone dae. Daar was gewyde grond en onrein grond. O ja, dan was daar nog heilige mense en onrein mense. En die onrein mense was die mense wat sekere siektetoestande, soos malaatsheid gehad het, epilepsie. Hulle kon nie in synagoges of in die tempel ingaan nie. Sondaars, soos tollenaars, sekswerkers, diewe, was ook onrein, en ander bevolkingsgroepe was ook onrein. Geen godsdienstige sou ooit saam met sulke onreines eet, of in hulle huise kuier nie. Hulle sonde toestand was hoogs aansteeklik. Hulle was nie ons mense nie. Jesus het hom daaraan net mooi niks gesteer, aan hierdie reinheidsreëls nie, of ander enige godsdienstige saniteerdery nie. Hy het sy wet wipes in die hemel vergeet. Nee, wacht, Jesus het nooit eens 'n handspuit nodig gehad, om homself te isoleer van 'n aansteeklike mens nie. Hy het aan melaatses geraak, hy het saam met sondaars geëet. Lukas 15 vers 1 en 2 vertel, ook dat sondaars en tollenaars graag na Jesus kom luister het. Al was die godsdienstige leiers woedend hieroor, was Jesus se hart, se lewe, wawyd oop vir enige iemand en vir almal. Hy sien mense raak wat misgekyk en oorgekyk word, gewone mense, reines, onreines, almal wat binne sy vriendskap versier. Kom ons leer by Jesus, kom ons gooi daardie godsdienstige handspuite weg, wat ons isoleer van Jesus' soort vriende. Kom ons laat staan ons eie klassifikasies van mense, en wees net daar in mekaar se naam. Dit is aangrypend. Is dit nie wat Jesus se liefde behoort te doen nie, om te sê, ek kies nie vir wie ek lief is nie. Omdat Jesus my gekies het en almal kies, en hy niemand uitsluit nie, daarom mag ek ook nie kies wie ek uitsluit nie. Ek moet lief hê soos Jesus. In Johannes 4 is miskien die rede hoekom ek en jy
dalk nog niet allemaal lief het op diezelfde manier. Nie. Luister gauw wat sê in Johannes 4, vers 7 tot 11, ik wil graag vir jou lees. Dat is een belangrijke tekst. Johannes komt sê, geliefdes, laat ons aanhou om elkaar lief te hê, want ware liefde is afkomstig van God. Laat ons aanhou om elkaar lief te hê, want ware liefde is afkomstig van God. Hij is die oorsprong. Hij zei dit vroeger in Johannes, in Johannes brief, hij zei, God is liefde. En dan gaan hij aan en zei, elkeen wat so lief het, is uit God geboren en ken God persoonlijk. En dis waar ek en jy moet dit verstaan, die oomblik wanneer ek sê, ek aanvaar Christus' liefde, ek wil in, kom in een verhouding met hom, ek aanvaar hom as my verlosser en my saligmaker, die oomblik wanneer jy saam met Jesus begin stap, dan sê jy, jy behoort aan God, en God kom, as jy in een verhouding moet ontstaan, dan begin hy jou hart verander, hy begin jou uitkijk na mense verander, en dit dring jou, dit bring op jou plek, dat jy ander mense kan lief hê, soos hy lief het. Dat jy voorbij die grense gaan, van liefde wat jy vroeger gehad het. Dan gaan hy aan, hy sê, elkeen wat nie so lief het nie, ken God nie persoonlik nie, omdat God die liefde self is. Kan ek het weer sê, of weer lees, ek het dit nie gesê nie, elkeen wat nie so lief het nie, ken God nie persoonlik nie, omdat God die liefde self is. Op hierdie manier het God sy ware liefde aan ons bekend gemaakt, toe hy sy enigste seun naar die wereld gestuur het, sodat ons deur hom die lewe kan ontvang. Dit is die ware liefde, nie dat ons vir God lief gehad het, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun as 'n versoeningsoffer gestuur het om vir ons sondes weg te neem. Geliefdes, as ons God dan so tot die uiterste toe lief gehad het, moet ons ook mekaar tot die uiterste toe lief hê. Hoor jy dit? Dan kan nie 'n beperking op my en jou se liefde wees nie, maar dan ken ons God nie. Dan is ons nie in 'n verhouding nie. Sien, wanneer jy Jesus Christus aanvaar, word jy sy eiendom. Hy neem beheer oor jou en sy gees kom woon in jou en sy gees begin jou verander. Maar ek kan nie vir jou gee, ek kan nie vir jou water gee as ek nie het nie. Ek kan alleen vir jou water gee as ek daai water ontvang het en so is dit met die liefde van God. Ek kan alleen vir jou die liefde van God gee, as jy in een verhouding met God staan, as jy dieper en dieper in groei, en jy word vol van sy liefde, alleen dan kan ek vir jou gee wat ek het. En dit gebeur in een verhouding met Jesus Christus. En dit moet ek jy verstaan. Maar is het so belangrijk dat ek en jy diep, diep in een verhouding met Christus staan, zodat hy sy liefde vir my en jou kan gee. Want eers as ek vol geword het daarvan, kan ek het vir ander gee. God is moes my en jou se eienaar. Is dit nie so nie? Waar begin liefde? Het jy al aan gedink? Dink ek 'n bietjie, waar begin liefde? Liefde begin by aanvaarding. Liefde begin nie by hoe voel ek oor iemand anders nie. Liefde sê ek maak 'n keuse, ek kies om jou te aanvaar. Want as God my en jou moes liefde gee op wat ons verdien, ek is jammer, dan sal ons het nie gekry het nie. Maar liefde begin om te sê, ek kies om jou te aanvaar. Jy kan nie lief hê as jy iemand nie aanvaar nie. En dis hoekom het so belangrijk is, ek en jy moet 'n keuse maak om te sê, ek aanvaar jou. Ek gaan nie grense stel nie, ek gaan nie kampe maak nie, ek gaan nie groepe, ek aanvaar elkeen, omdat God elkeen gemaak het, om God elke mens lief het, maak nie saak hoe hy lyk, wat 'n taal hy praat nie, God het hom gemaak, en hy het hom lief, en daarom moet ek hom aanvaar, want Christus woon in my, en ek moet so lief hê, sê die woord van God. Ek wil graag vir jou een foto wys, wat nie lang terug gebeur het nie.
Dit in Amerika gebeur. Ben, as jy vir my asseblief daai slide kan opsit. Jy gaan 'n foto nou sien van Brandt Jean. Ben, kry hom nou op vir ons asseblief. Ek gaan gou vir julle so wys. Daar's hy, daar's hy. Sien julle daar aan die linkerkant? Sien daai foto? Wat sien jy raak? Wat dink jy wat gebeur daar? Tyler, wat dink jy gebeur daar? Gee drukkie, maar hoekom? Kom ek sê vir julle wat gebeur? Die swart man daar, 18 jaar oud, Brandt Jean. Sy broer is doodgemaak, doodgeskiet deur daai vrou. Dit is 'n toneel wat afspeel in die hof. Sy is klaar skuldig bevind. Sy het sy broer koelbloedig doodgeskiet. In die hof vra hulle dat wanneer daar dan 'n vonnis gegee word, dan praat hulle van 'n victim impact statement wat gegee moet word. En hy het sy victim impact statement gelees, want dit gee gewig sodat die regter besluit hoeveel straf hierdie persoon behoort te kry. En ek gaan nou vir julle lees, nie dat julle dink ek lees in my kop uit. Kom ek lees vir julle wat sê die artikel. In kort, Brandt Jean, 18, used his victim impact statement to tell the court that despite that Geiger took from his family, if she is truly sorry for what she did, then he forgives her and wants the best for her. I don't know if this is possible, but can I please give her a hug? Ja. Iemand se broer wat weggevat is van hom. Oor sy hart. I forgive her. Can I please give her a hug? Gaan hy verder. I don't... Wag, ek het dit gelees. Gaan hy. Brandt Jean asked the judge after telling Geiger that his main desire wasn't for her to go to jail, but to give her life to Christ. Hoor jy waarvan klop sy hart? Hy sê, ek wil nie sê, sy moet tronk toe gaan nie. As sy maar net haar lewe vir Jesus kan gee en sy liefde kan ervaar, is al wat ek vir haar wil hê. Ek wil nie revenge vir haar hê nie. Ek wil net hê sy moet Jesus se liefde ervaar, want gaan sy verstaan, God vergewe haar ook. Dis die hart. Die tweets wat hy uitgegaan het. This is a definition of living like Christ would like you to, het Willie Orgy gesê. Op hy prentjie het julle nog twee gesien, nog twee foto's gesien. Nog twee pa's, wat hulle kinders, se moordenaars, in die hof, gaan, en dit was in Suid-Afrika, die ondersteen in Suid-Afrika, die boonsteen, is nie seker waar ek begin nie. Al twee daai pa's, wat hulle kinders, se moordenaars, gaan toevou en sê, ek vergewe jou. Jy moet die liefde van Christus in jou hê, om dit te kan doen. En is dit nie hoe ek en jy behoort te lewe nie? Om self dat so iets wat teen jou en teen jou familie gedoen is, om te sê, ek gaan in die pad staan nie, ek gaan nog steeds lief hê. Ek kies, ek aanvaar jou, maak nie saak wat jy gedoen het nie. En dis wat God vir my en jou gegee het. Derde ding wat ek sien, wat God ons lief het, ek en jy het sy woord. God los ons nie alleen, hy gee sy woord vir my en vir jou. Maar gee ook sy Heilige Gees vir ons. Die vierde ding is, God nooi ons in 'n persoonlike verhouding met hom. Hy wil ons persoonlik ken. Is dit nie liefde nie? En God se liefde, die vyfde ding wat ek sien is, God se liefde is persoonlik. Die oomblik wanneer jy dit ervaar, gebeur iets in jou. Psalm 86,
Met mijn hele hart zal ik je prijzen, Heere my God. Ik zal je naam altijd verheerlik, want je liefde voor mij is baie groot. Je Heere is barmhartig en genadig, je stadig om kwaad te word, vol van liefde en trouw. Die oomblik wanneer je besef hoe lief God je weet, dan vraag je de respons, je moet reageren, je moet voor God lof brengen. Die oomblik wanneer ek en jy begin vir die Heere dankie sê vir sy liefde, alreeds dan begin ons die liefde vingerafdruk van Jesus in ons levenswijs. Maar sesdens, God geef vir my en vir jou nie net gaves nie, hy geef ons liefde. Nou, hy praat het oor die gaves, 1 Korintiërs 13, sê die belangrikste van alles wat ek vir jou gegee het, is my liefde. Al hierdie gaves is useless, as jy nie my liefde uitdruk en het vir mense gee nie. God vraag dat ek en jy ons liefde, sy liefde, vir mense gee. Een uitdrukking daarvan word. En hier is die gedeelte wat my jou daarvoor roep. Ek wil graag vir jou 2 Petrus lees. En nou gaan ek hier in diepte ingaan nie. Ons het so by die Bybelstudie so hierdie afgelope tyd daarin ingegaan. Petrus sal sê hy is 'n dienskneg, maar ek moet ook net hierdie een ding sê. Petrus sê hier so hy is 'n dienskneg, want die Afrikaans vertaal hom heeltemal verkeerd. Petrus sê ek is 'n slaaf. Hy praat hier van ek is die doulos. Doulos is 'n bondslaaf, 'n vrywillige slaaf, iemand wat sê, hier is my lewe, ek wy my lewe toe om vir u te leef en vir u te werk. In die vroeë Bybelse tyd kon iemand homself gee vir iemand anders, dan volledig dien hy daai persoon. Nie van 8 tot 5, soos ons bedien, baie keer ons bediendes nie. Dan is jy 24 uur, behoort jy aan die persoon, en dit is 'n vrywillige offer. Petrus sê, ek is 'n doulos, ek is 'n vrywillige slaaf. En een apostel van Christus. Ek skryf aan allemaal van julle, wat diezelfde kostbare geloof als ons het. Julle het hierdie geloof ontvang van Jesus Christus, ons God en ons Verlosser. Hy het julle regverdig verklaar. Mag die onverdiende goedheid en vrede van God steeds meer en meer julle deel wees. Deurdat julle God en Jesus Christus ons Here regtig ken. Oor die weer, dier een verhouding. God het julle niet gemaakt. Laat het nou dier een tyd in julle leefstijl sigbaar word. Deurdat ons om regtig ken, het sy goddelike kracht aan ons alles laat kry wat ons nodig het, om nabij aan hom te lewe. Hy het ons geroep om sy heerlikheid en sy goedheid te ontvang. Deur hier dieselfde kracht, het hy sy kostbaarste en allergrootste beloftes vir ons laat waar word. Die gevolg hiervan is dat julle deel gekry het aan die goddelike natuur. Luister nou, so het julle vrygekom van die proses van agteruitgang, wat as gevolg van die geneigtheid van ons menslike natuur oral alles en allemaal laat sleg word. Juist om hierdie rede word julle alles in julle vermoë doen om te wys dat hierdie beloftes vir julle waar geword het. Dan sal julle geloof meebring dat julle leefstyl goed is. 'N goeie leefstyl bring weer mee dat jy God beter ken. En as 'n mens God ken, kan jy jouself dissiplineer. Selfdissipline bring jou weer mee dat 'n mens kan uithou en aanhou. En hierdie volharding loop uit op 'n lewe naby aan God. 'N lewe naby aan God skep liefde vir ander gelowiges. Luister hierso. 'N lewe naby God skep liefde vir ander gelowiges. En hy stop nie by gelowiges nie. Hy gaan aan. En uiteindelik is dit hierdie positiewe houding teenoor medegelowiges wat meebring dat julle almal liefhet. Sonder grens, sonder perk. Hoe meer julle op hierdie wyse groei, hoe meer sal die feit dat julle ons Here Jesus Christus ken veroorsaak dat julle nie nutteloos en geestelik onproduktief is nie. Mense wie se lewe nie wys dat God se beloftes in hulle waar geword het nie, is blind, ten minste kortsigtig. Hulle het klaar vergeet dat God hulle gereinig het van hulle vorige sondige leefstyl. En net die laaste vers wat ek vir jou wil lees. 2 Tessalonisense 3 vers 5. 'N gebed van Paulus.
Mag die Heere jylle jylle lewe instel op Godse liefde en die volharding wat Christus aan ons gee. Dat is my gebed vir my en vir jou, vir elke gelovige in hierdie land. Mag God my en jou instel op Godse liefde. Want als ons sy liefde het, kan ons het gee. Zoals ek en jy Godse liefde het, kan het oorloop, kan ons het ander uitdeel. Ek wil nou net, sommer net 4-5 goeikies noem, wat ek en jy kan praktisch begin doen, om Godse liefde sigbaar te maak in ons gemeenskap. Om het te leef, om het te wys. Wys Godse liefde om te luister. Ons praat so baie. Nie begin luister na ander mense nie. Begin hulle, na hulle stories luister, begin na hulle hart hoor. Die oomblik wanneer jy begin luister, of het vir jou kind is, of vir jou man, vir jou vrou, vir vreemdeling, vir iemand by die werk, en jy oorleen, wys jy liefde. Het tweede een, Godse liefde word gewys deur ons gasvryheid. Wil nie bietjie jou deure oopmaak vir iemand van buite nie. Jou hek oopmaak, wat ons alles agter slot en grendel maak, en net iemand innooi. Selfs 'n vreemdeling, nooi net in en wees gasvry, eet saam. So kan ek en jy Godse liefde kom wys. Derdens, ek en jy kan Godse liefde wys as ek en jy opreg iemand anders aanmoedig. Aanmoedig om te groei, om goed te doen, om 'n encouragement te wees vir iemand anders. Wow, ons kan mense so help en so Godse liefde wys. Ben jy nie dit begin doen nie? Vierde een, ben jy nie Godse liefde kom wys deur 'n act of random kindness aan iemand anders nie? Aan 'n vreemdeling. Kies een persoon 'n week wat jy glad nie ken nie. En gaan doen net iets spesiaal vir daardie persoon. Godse liefde vir 'n persoon te wys. Wow, ons gaan soveel verder gaan as mense kan sien. Hier is iemand wat net ewesklik uit die blouheid iets vir my doen, vir my omgee en net sê ek is lief vir jou. God het jou lief. Dit maak 'n impak in mense se lewens. Maar ons moet dit begin doen. Kan nie net daaroor praat nie. Vyfde ding. Wys God se liefde om vir iemand te begin bid. Om te gee vir iemand in gebed. God gee sy liefde vir jou. Wat doen jy daarmee? Wat gaan dit in jou lewe doen? En hoe gaan sy liefde sigbaar word in my en jou se aksies? Is daar 'n vingerafdruk van God se liefde in my en jou lewe, in ons optrede, in ons woorde en ons dade? Jy moet antwoord vir God. Wat doen jy met sy liefde? Amen. Kom ons bid saam. Heer Jesus, daar is nie genoeg woorde om vir die dankie te sê. Dat jy ons gemaak het met sorg, met liefde, dat jy omgee vir ons, al maak ons droog. Dat jy dit nie teen ons hou nie, maar dat jy lief is vir ons. Dankie net daarvoor. Dankie dat jy ons uitnooi in hierdie verhouding om saam met jy te stap. En Heere, hier is ons as gemeente, ons wil in 'n verhouding met jy stap, ons wil groei. En ons grootste gebed is, maak ons vol van die liefde. Laat ons het meer en meer verstaan as hoe ons dag vir dag verhouding stap. Heere, dat jy liefde my verander, dat ek vol word daarvan, dat ek met een ander manier lief hee, dat ek, soos Stefan vir ons geleer het, dat ons, ja, net vir mense gaan lief hee, en dat ons nie grense gaan maak nie. Help my dat, in elkeen van ons, dat ons die liefde so gaan leef, net gee, en gee, en gee.
Help me dat ons niet deel van die probleem wordt om kampen te maken en tegen mensen te praten. Help ons om weg te komen daarvan. Help ons om liever te komen bij. Maar hoe gee ik en hoe aanvaar ik en hoe wijs ik mijn liefde? Help ons daar, Heere. Dat ons focus is op ons verhouding met U. Hoe ons in verhouding samen met U stap en elkeen wat op ons pad komt, hoe ons U liefde vir hulle kan wijs. Help het ons liefde in actie oorgaan. En niet net in ons kop gebeuren. Asseblief, Heere Jesus. Begin een liefdesrevolutie in hierdie land om het gelovig is hulle levens oopmaak en die liefde volledig ontvang. In Jesus naam bid ek dit. Amen. Excuse julle, hier is een draaikie wat bly skuif. Ons het nou die geleentheid, ons gaan die nagmaal bedien vanochtend. Maar voor ons die nagmaal bedien wil ek graag ons nieuwe beleidende lidmate aan julle voorstel. Wat verlede of wat gisteraand beleidnis van geloof afgeleid het, ek wil graag hê hulle moet op die verhoog verskyn en ek gaan hulle name lees. En Ben, ek weet nie of het kan nie, ons gaan sommer hulle fotokies wys. Ek gaan hulle so een van julle een oproep, hulle weet waarom te staan, hulle ken hulle plek van gister. Tyler Barnard, Lee Botma, Brandon Kloete, Michael Duvaletti, Jay Lee Enslin, Anjanka Geel, François Jansen van Rensburg, De Wit Leenders, Jade Lees, Andrew Minnaar, Marnus Potgieter, Lizelle Prinsloo, Monique Smit, Chanel Swanepoel, Duncan van Tonder en Andriët Viljoen. Gemeente, gisteraand het hulle voorkom staan en kom sê, ek is lief vir die Here. Hy is my verlosser en saligmaker. En ek het gekies om saam met hierdie gemeente die Here te dien, in hierdie gemeenskap en in hierdie wereld. Hulle wil saam met ons die Here dien en saam met ons werk om sy koninkryk uit te bou. Hulle het geantwoord. Ek wil nou vir julle vra, aanvaar julle hulle met liefde en wil julle graag asseblief saam met hulle werk. Hulle het gisteraand gesê, hulle aanvaar dat julle verantwoordelikheid het om in hulle lewe in te spreek. Ek en jy sien dat een van hulle dalk bezig is om iets te doen wat die Here se hart seer maak, dat ons in liefde met hulle kan kom praat. Maar ek het ook vir hulle gesê, dat hulle ook dieselfde verantwoordelikheid het. As hulle jou sien, waar jy dalk bezig is om iets te doen wat die Here hart seer maak, moet hulle ook in liefde naar jou toe kom en met jou kom deel oor wat God regtig wil. Gemeente, hulle het kom ja sê, wil julle hulle, aanvaar julle hulle ook met liefde. Wat is julle antwoord vanoggend? Daar is hy. Julle het dit gehoor. Ons is nou een span, soos ons gisteraand gesê het, God se wenspan. En ek gaan sommer van almal van ons vra, ons gaan nou staan en ons gaan die geloofsbelijdenis saam belei. Saam belei, wie bind ons saam en vir wie leef ons? So ek vra, wil jy nie saam my staan in die geloofsbelijdenis? Kom belei nie. Hardop. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onze Here,
wat ontvang is van die Heilige Geest, geboren is uit die maagd Maria, wat geleid het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hij zal komen om te oordeel, die wat nog leven en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Geest, ek glo aan een heilige algemene christelijke kerk, die gemeenschap van die heiliges, die vergeving van zondes, die opstanding van die vlees, en een eeuwige leven. Amen. Dank je, jy kan maar sit. Ek wil vanochtend ook iets praktisch vragen. Ons beleidende lidmate gaan afbeweeg, hulle gaan in vier groepen, hulle gaan julle bedien by die nagmaal. Ons gaan die nagmaal op vier punten, daar is twee punten achter en is twee punten voor, wat ons die nagmaal gaan bedien. Maar samen met die nagmaal gaan ons iets vandaag kom doen. Ons gaan samen met die nagmaal gaan ons ook, hier gaan jy sien, is daar een blaaibord. So wat gaan gebeur is, jy gaan eerst kom vier, want dit is wat die nagmaal is. Die nagmaal is om te onthou en om te vier, Christus Jesus het my en jou so lief, dat hy sy lewe gegee het. Ons kom vier het, ons kom onthou dit as herinnerstekening. Ons gaan die brood, jy gaan die brood ontvang, wat kom vir jou kom sê, maar Jesus Christus het sy lichaam vir jou gegee. Jy gaan van die brood af, gaan jy kom staan en Christus se vergifnis, gaan jy sigbaar in een teken kry van die wijn, en daar is druiwesap in die middel, om te sê, maar hierdeur is die teken, dat ek skoon gewag het, was, as ek het sy liefde ontvang, en ek hoop op daardie punt, gaan jy weer net op niet besef, hoe lief is God vir jou, en dan wanneer jy, Gods volge is van Godse liefde, kan jy nou kies, jy kan een keuse maak om te sê, ja, en in elke houer, op elke boord is daar verf, en as tissue oor, en een rede dat jy nie oorloop van verf nie. Maar jy gaan jou vinger indruk en daar gaan ver wees, en jy gaan kies om te sê, Godse liefde is in my, en ek gaan kies om die verskil te wees. Ek gaan sy liefde kom leef en kom wys in die wereld. Ek kies om saam met hierdie gemeente sy liefde vir die gemeenskap te kom wys. As jy oortuig is dat jy vol is van Godse liefde, wil jy jou vinger indruk, en dan jou merk kom maak, jou vingerafdruk kom maak. Maar moet dit nie net hier uitstap en dit net op papier bly nie. Gaan vandag verder en dit moet na jou saam met jou gaan. En dan is hier wet wipes. Ek sal hom net weer oopmaak. So, man en vrou, net om seker te maak, allemaal net man en vrou, jylle mag maar saam een deel, een wet wipe. En dan vee jy maar net, dan vee jy net jou duim, duim weer af. Vat my jou wet wipe saam, sit hom in jou sak, hou hom by jou, en moet hom net hier in die bank los na die tyd nie. Ek gaan nou vir die belydeniskas vra om by hulle punte te gaan staan en dan gaan ek vir ons die nagmaal instel. Julle kan maar beweeg. Hulle gaan by die tafel kom staan, ek gaan die nagmaal instel, hulle gaan dan elkeen self die nagmaal gebruik, hulle gaan elkeen van hulle gaan die brood ontvang, hulle gaan die wijn ontvang. So belydenisglas, julle gaan self eers die brood en die wijn, en dan gaan julle weer op julle plekke kom staan. Ok. En julle gaan self julle vingerafdruk maak, en daarna gaan ek vir die gemeente nooi. Kom ons sê dankie vir die Here. Here Jesus, Vandag vier ons een van die kostbaarste tekens van die liefde. Die wat die self gegee het, wat nie teruggehou het nie. Dankie vir die liefde. Dankie dat die ja, vir ons
geskeer is, die bloed wat uitgevloeid het by u, zodat ons heel kan wees, dat ons genees kan worden. Dank u daarvoor. Ons onthou vandag u liefde en ons weet dat het ons dring om ook so te leef. In Jesus naam bid ons dit. Nadat die Heere Jesus Christus die brood geneem het, dat hy dit gebreek en hy het gesê, dit is my lichaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my nagedachtenis. Jesus' brood is vir jou gebreek. Vir jou gebreek. En vir jou gebreek. Nadat Jesus die brood gebreek het, het hy die beker geneem en hy het gesê, dit is die nieuwe verbond, wat dier my bloed beseel is. Gebruik dit elke keer, as jylle daaruit drink, tot my nagedachtenis. Bly Nistlas, die rest van jylle by die tafels, wil jylle nie vir jylle jylle stikkie brood neem, en vir jylle die wijn of die druiwesap neem nie. En dan kan ons nou ook die nagmaal gebruik. Daar is twee bekers, een by die agterste tafel aan daardie kant, en ek gaan een beker hier neersit. Ek gaan vra gemeente dat julle na die kante toe gaan beweeg. Ons gaan deur daai kant begin, ons gaan so ombeweeg, en jy gaan weer terug in die paadjie gaan, en aan daardie kant gaan ons teen die muur af beweeg, jy gaan voor in die eerste rij, bank gaan jy deur beweeg, jy gaan die tekens van die nagmaal kry, jy gaan jou vingerafdruk los, en jy kan terug beweeg. Achter is daar ook twee tafels, ons gaan ook in die kante van die kante af ombeweeg, deur na die middel toe. Gemeente, jy kan nou ook Christus' liefde ontvang en kom vier. Binnen my, kom en borrel in my
hoofdzaak is die Geest wat in mij blijft. O Heer, vergeef mij. O Heer, kom maak mij vrij. Van die zonde last, hoe kom naar mij om de schoon te was. Want ik wil Heer vlekloos voor u staan. O Heer, vergeef mij. O Heer, kom maak mij vrij. Van die zonde last, kom naar mij om dit schoon te was. Vergeef mij, o Heer, vergeef mij, o Heer, kom maak mij rein. Van die zonde last, kom naar mij, om het schoon te was. Want ik wil weer vlekloos voor u staan. Die rij in die achterkant, in die hoek, in die linkerkant is
kort, zoals iemand daar wil nog inval. Net zeker maak dat elkeen die geleentheid gehad het, wat graag nagmaal wil gebruik, gemeente, ek nooi jy nou saam, dat iets van die liefde van Jesus ervaar, en die God wat ek in jy aanbid, is een heilige groot God, vol van liefde. Nooi jy nou uit om saam met my as ons afsluit vir God die eer en die lof en die heerlijkheid te bring. Kom ons harte loop oor met ons woorde van dankbaarheid en lof vir 'n liefdevolle God. Ooh.
commands all the host of heaven. Who else could make every king bow down? Who else can whisper and darkness trembles? Only a holy God. What are the beauty demands such praises? What of the splendor outshines the sun? What of the majesty rules with justice? Only a holy God. Come and behold him, the one and the consumes like fire. What are the power can raise the dead? What are the name remains undefeated? Net soos 'n oomblik sit, net vir twee kort afkondigingkies asseblief. Ons het nou iets ervaar van God se liefde. Ek het voorberei 'n paar keer deur gegaan en nog steeds het ek 'n knop in die keel gekry toe ek 'n man se liefde gesien het. En my gebed is, as ek jou nou uitstuur met God se seën, dat jy knop in die keel oomblikke gaan gee vir ander mense omdat jy Christus se liefde wys. Daarom, mag jy elke dag so in 'n verhouding met God die Vader stap, mag jy hom innig ken, dat jy bewus word van sy liefde, mag jy vol word van die Vader se liefde, mag die Heilige Gees jou dring om hierdie liefde nie net daar te los nie, en mag jy in die wêreld saam met Jesus stap, sonder grense, om sy liefde vir almal te wys, om
om een verschil te wees in die wereld. Amen.